It's my body and I cry if I want to. I cry if I want to. I cry if I want to. Môre julle, and the day has finally arrived. The big 40 is here. The big 40 is here. Happy birthday to me. Thank you, Lord, for 40 years. Maar ek moet klaarmaak, want ons gaan eers de kerk toe om ons seëning te gaan ontvang. Amen. So ek het 'n klomp dinge om te doen. Klomp dinge om te doen. Eerstens moet ons met haar begin. Julle weet mos ek was my hare met die Redken shampoo en dan sit ek die masker op vir 5 minute en dan spoel ek af. Dan gaan ons in met die hot air brush. So guys, my oggend het baie nice begin. Babs en die boys het my wakker gemaak met 'n wonderlike breakfast. En nou gaan ons klaarmaak vir die kerk. Ek moet nog my hare doen. Babs gaan nog deur sy notas, want hy bring die woord vanoggend vir die moeders. So ja, let's get ready and let's get going. So, ek dink ek is klaar vir nou. Dit het my 25 minute gevat om my hare te doen. En I'm okay with it. I'm happy actually with it. Julle wat my ken weet ek hou nie van om my hare te flat iron nie. Ek hot brush of airbrush it net and that's it for me, want ek hou nie van te veel heat op my hare te sit nie. Ek moet sê ek love die colour nou. Dit is meer uit nou, as ek julle verstaan wat ek bedoel. Die blond staan baie, baie meer uit nou and I love that actually. Ek moet nog vir my regmaak vir die kerk. So, daar is 'n get ready with me op pad. Julle moet julle oggend so weer geniet. Ons praat later weer. Mwah! Julle, let's get ready with me to go to church. Let's go! Ek weet nie of julle kan onthou nie. Ek was by Shika's Market gewees en toe het ek gesê, ek het 'n rok gesien, ek moet terug gaan om my rok te gaan kry. Want die moeilikste ding wat ek ooit moes gedoen het, is om te besluit watter rok ek gaan vat. Nie watter rok ek gaan vat nie, watter kleur ek gaan vat. Maar omdat rooi my gunsteling kleur is, het ek maar gegaan met, tada, met hierdie pragtige rooi rok. Kom ek wys julle. Ah, julle, kyk die pragtige rok. I love this. Ek gaan die plek se naam in my caption sit. Ek gaan hulle ook intag, sodat as julle belangstel om van die rokke te gaan koop, dan kan julle net op hulle page gaan en dan kan julle dit daar so order. Maar dit was so moeilik want hulle het 'n variety van colors in die baie butterfly dresses. So, toe gaan ek net met die rooi, maar ek gaan definitief vir my nog gaan kry. Anyways, ek moet klaarmaak. Skoene, skoene. Die pragtige, pragtige skoene het ek by Shein gekry. And I love this. Daar is my skoenoks, my skoeniks, my skoenaks. Jewelry, jewelry, let's go. So for some reason kry ek hier by 'n hangertjie met die crazy aan en dit is my gunsteling hangertjie. Anyway, so this will have to do. Die is van Black Diamond Jewelry. Die is van Lovisia. Ek dink dit gaan cute maak. Dan gaan ek in met die handsakkie van Shein af. But last and very important is my wapen. Baie belangrik. So dit is my outfit vir die dag, julle. Die rok is 'n bietjie lank, so as ek gaan loop natuurlik gaan ek dit maar net, you know. So dit is die outfit vir die dag. Ek love it. Julle moet 'n wonderlike dag hê. Geniet hierdie spesiale dag, mammies, want is die hele dag. Dit is ons dag. En dit is my 40th, so let's go all out and celebrate. Anyways, julle moet 'n wonderlike, wonderlike diens hê en onthou, ons dra mekaar.